Ek gaan met u praat oor 'n baie interessante onderwerp. Redelike ernstige onderwerp. Want u sien, die godheid is 'n gebalanseerdheid. Daar's die een kant, is daar die vreugde wat ons nou gesmaak het. Wel, as hemel is soos wat het vanmore hier was, is ek hoogste vrede met hemel. Dan kan ek maar sê, okay, dit is vir my goed genoeg. Hemel klink vir my reg. Ek wil hê dat u moet weet dat God wil ons in die hemel hê. Die doel van die evangelie is dat niemand verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag beerwe. Aan die ander kant staan die vyand, en sy doel is dat niemand die ewige lewe met die hemel moet beerwe nie. Hy wil jou weghou. En tussen hierdie twee pole staan die kerk vandag. En vra my as een van die ou kerkvaders, die kerk was nog nooit in so'n krisis soos nou nie. Jy het nog nooit in jou lewe soveel dwaling gehoor nie. Soveel uiteenlopende opinies en gedagtes van mense nie. Maar dank God, bly net by hierdie Bybel. Die ou neger het gesê, I love the whole Bible, even the outside of the Bible, because there is holy Bible on it. So I love the Bible. God se woord bly by hom. Hier gebeur 'n besonder iets. Josef is die enigste persoon in die hele Bybel in die Ou Testament, buiten Jesus, wat geen fout teen sy naam geregistreer gehad het nie. Dawid het, alle godsmanne het iewers 'n fout gemaak, buiten Josef. Vrouens kon hom niks doen nie, sy broers kon hom niks doen nie. Die tronk kon hom niks doen nie. Hy was in alles, was hy net eenvoudig wonderlik, en u ken die geskiedenis, totdat hy naderhand tweede in bevel van die magtigste koninkryk ter wêreld, die bekende wêreld van daai tyd, gewees het. Tweede in bevel. Want as God jou wil verhoog, kan die hel teen jou uitbreek. Ek sê vir julle, vat 'n man wat 61 jaar in die voltydse bediening is, en nog nie een dag afgetree, nog nooit een dag gesê, nou is ek klaar nie. Ek voel net, iemand sê my nou, terwyl ek iewers is, hy sê, mam, ernst is het nie nou tyd, dat jy moet aftree nie. Ek sê, man, ek het beswaarlik nog opgetree. Nou wil jy, ek moet aftree. Ek voel, ek gaan aan, moet God tot aan die einde toe. Halleluja. Ek het nie 'n plan om te draai nie. Ek het nie 'n plan om te op te gooi nie. Ek het 'n plan om vir julle te sê, so sê die Here van die leerskare. Halleluja. Halleluja. Dis die evangelie wat ons vry maak. Hy het twee seuns in Egipte gehad. Die vrou was 'n Egiptiese vrou, hy was 'n Jood. En die een, die oudste een, daar was twee van hulle gewees, was Manasse. Ek gaan oor die twee seuns net ietsie 'n agtergrond gee, dat julle weet waaroor wil ek preek. Die ander een se naam, die jongetjie, was Ephraim. Hulle is gebore, nou moet jy luister, in Egipte, wat 'n tipe van die wêreld is, is hulle gebore. Die ander is Jode. Hulle is volgens die verbond en die wet, is hulle besig om aan te gaan, en ek wil amper sê te bak en te brou. Dan bak hulle, dan brou hulle. En so het lang gegaan. Maar hierdie tweetjies is gebore hier in Egipte. En dan het hulle seker vir hulle ma gehoor, en dan hoor hulle vir hulle pa.
En tussen hierdie twee pole staan hierdie oukies. En hulle is een type van twee geslachte wat in Egypte in die wereld gebore is. Maar daar kom een tyd dat Jakob, die opa, gaan sterwe. En hy sê vir Josef, ek het nou al die seuns gesien, maar bring jou twee hier, laat ek hulle sien. En die twee kom, en Josef, soos die kerk dit ook nou het, korrek, volgens die protokol, volgens die artikel 793 van die besluit van die federale raad, gehou op 13 September 1956, is dit en dit en dit en dit, rabbies man, ek is moeg vir die soort nonsens, ek het jare en jare met dit bezig gewees, en ek het nergens gekom nie, net met een grijskop gesit, maar dank God dat ek weet, vanmorgen, halleluja, daar is geskrywe, een artikel, op 5, aan van Hosea, en al die goed, jy kan het daar gaan lees, dis ons julle, nou maak ek een paar kwaad, maar ek laat jou nog, prijs die Heere, halleluja, halleluja, is wonderlik as jy weet, God is in jou kant, en nou kom hulle toe, nou het Josef vir Manasse in die rechterkant gesit, want hy is die eerstgeborene, hy moet die rechterhand van die opa kry, want dis die groot sieninge word op die oudste gele. Ephraim is op die linkerkant. Hy is die jongste enetjie. Hy kry so second portion. God help my, ek is nie tevrede met die tweede beste nie. Nee. En nou is die hele ceremonie, die vrou is daar, sy ken nie al hierdie goed nie. En allemaal is daar, sy broers en allemaal. En die ou godsman is al half blind. Maar hy sien daarom, hier is Manasse en hier is Ephraim. En starig beweeg God daar. En hy kruis die ou godsmanse hande so. Hy kruis hulle so. Hy lê die linkerhand op Manasse en die rechterhand op Ephraim. En sy pa sê, my seun, het is verkeerd. Dis nie soos die consistitie sê nie. Halleluja. Die consistitie sê anders. Hy sê, jy moet nie die goed so maak nie. Jy moet recht bly. Jy weet, ons kerk hou nie van die nonsens nie. Jy plaas jy onder sensuur as jy afdwaal. Prys die Heere. Maar ek dank God. En Jakob sê, my seun, los uit. God besluit hier. God besluit hier. Wanneer God besluit, bly jy uit dit uit. Halleluja. Excuus. Hy sê, hy sien die rechterkant staand, wat nou op Ephraim lê. En hy sê, hy noem my naam, Ephraim beteken iets, in kort, maar in werkelijkheid, toe Ephraim gebore word, toe sê hy, God het my geseën in die land van my vreemdelingskap. God het my geseën in die land van my vreemdelingskap. Ek is daar geseën. En Manasse het ook sy betekenis hier gekry van sy naam. Maar die seën gaan oor na Ephraim toe. In Egypte, in die wereld word al twee gesalf met die onderscheid. Dink bietjie nou mooi, nou moet jy nie achterblij nie. Jy moet saam met my gaan. Hulle word al twee gebore binnen in die wereld, soos jy en ek in die wereld gebore is. En die eniekie word gesalf. En ja, hy gaan ook een Christen word. Hy gaan ook kerk toe gaan. Hy het ook sy pastoor. Hy het ook sy dominee. En ek dien ook die Heer. En ek is ook opreg voor my Heer. Ek sê elke aand my gebedjie op.
En ek gee ook so nou en dan ietsiekie vir die werk van die Here, vir die ouwe thuis, gee ek ietsiekie. Ek laat ook daarna, dis nou hier die seun wat Manasse nou mee sit, dis daai een groep. Maar hierdie Ephraim enetjie, hy het heeltemal 'n ander gees by hom. Halleluja, want jy sien die eersgeboorte reg is op hom gelê. Ephraim, jy is die een wat God my geseën het in die land van my vreemdelingskap. Jy, Ephraim, is die een. Halleluja. Julle wat hier sit, laat ek julle nou mooi vertel. En as jy nog nie oordentlik bekeerd is, en jy nog altyd sit by daai besigheid, dan wil ek jou nou sê, steek sommer jou hand nou op en nou vat jou bidkamer toe en ons plik jou dwars deur. En jy raak nader aan die Ephraim en ons los jou by Manasse uit en jy dien die Here in gees en in waarheid. Halleluja. Want hier by Ephraim word dinge anders gedoen. Prys die Here. Heentema, hulle sê ons is gekap. Sê klomp goed het jy al gesien. Heeltemal skens van die regering. Maar halleluja. Dis is, jy weet, is jy een pastoor of een oom of een bishop, wat is jy? Ek is oom Ernst. Ek het al die titels gehad. Direkteur van dit en direkteur van dit en president van die kerk en dit en dit en ek was dit en het my apostel en profeet genoem en het dit genoem en al die name het hulle my genoem en het my niks beteken nie. Halleluja. Maar wat my iets beteken het was die salwing van die Heilige Gees. Halleluja. Die salwing wat die rechterhand wat op my kop gelê het. Halleluja, die Heere sê vir my nou die nacht, want ek is een nachtbidder, en ek bid nou die nacht, en die Heere sê roep, sê vir my, Ernst van Rooyen, ek sê, ja Heere, die Heere sê, weet jy, ek het jou op jou naam geroep, ek sê, dankie Heere, maar jy het een rowwe woord gebruik, toe jy my geroep het, ek sê, julle sê, kort, want ek wil iets baie interessant preek, van hierdie twee manne, ek ken my oor zwaar, ek het getuig hier vir julle, word uitgedaag om na my ma se ou kerkie toe te gaan. Ons het hulle die semi-blou rokke genoem. Hulle is nie eendemal blou rokke gewees, nie wel semi-blou rokke. Moet nie daar oor jou kop breek nie, beteken nie veel nie. Hulle was semi-blou rokke. En hy sê vir my, hoe ergens ons gaan wees, ons nie bang nie. Ek sê nooit, ek is nie bang vir hulle nie. Hy rook wiene sigarets, ek rook niks. Nou, julle sal nie weet wat wiene sigarets is, nie die heel ou mense weet wat wiene was. Dis net onder kan dagga. Nou sit ek en hy so, sommer nog hier so. En nou, as ek wees, is nie vir jou nie hoor. En die ou moderator van die kerk preek. Nou, hy kan nie eindelijk preek nie, maar ek meen hy praat. Hy is ernstig om wat hy sê. En hy preek, en hy praat, en hy preek, en hy praak. Ek sit met so'n breed borstel. Kijk die mense so, uit die hoogte aan. En skielik stop hy. En hy kyk so, hy sê, jy, jou gruwel. Hy sê, nie achter jou, nie jy. Ek kyk voor hem toe. Ek sê, en jy sê, ja, jy jou gruwel, kom bekeer jou voor God, man. Hulle het eers gesing, waste is years, oh how foolish. Hulle het eers gesing, come home, it's supper time. Hy het sommer gesê, jou gruwel, kom uit en bekeer jou, man, voor God. En ek leid daar so, en die oom kom sê goeders op daar wat ek ook nie eens weet nie. En ons kom uit in my swaar staan en wacht vir my met die Venus. Hy sê, hulle het jou gevang, ne? Ek sê, it's the last time. They won't get a chance on me again. That's for sure, I'm gone, gone. En ek gaan slaap, en hy moer word ek anders wakker. Halleluja.
Ek word wakker met een lied in my hart. Die voel sing anders. Die son wat in my kamer skyn is helder. Ek vlieg op, ek gaan badkamer toe. My ma vraag, waar gaan jy in? Ek sê, kerk toe. Sy sê, kerk toe? Want ek het nie so'n toe, wat er kerk? Ek sê, jou kwaai oom, jy onderse kerk. Ek gaan daar naartoe. Halleluja. Ek is nie uitgesoebat nie. Ek is nie uitgepleit nie. Ek is nie uitgesing nie. Ek is hier dynamiet uit die quarry geskiet. Halleluja. En is daarom wat ek nou nog moet dynamiet werk. Halleluja. Ek ken die evangelie wat nie krag het nie. As hy nie ontplof nie, beteken hy niks nie. Halleluja. Die evangelie van krag. Prijs die Heer, as ek te ernstig word, waai net so aangaan. Maar prijs sy naam, ek gaan nie verander. Ek het vir die laas sondag gesê, daar waar ek was, ek sê, ek het nie een plan om hierdie evangelie te verander nie. Ek het nie een plan om een ander ding te preek nie. Ek het nie al hierdie nonsense nodig wat hulle nou praat nie. Ek geloof soos ek gegloof het van die begin af. En toe sê ek vir hulle, weet julle hoekom, dit werk. Dit werk. Halleluja, dit werk. Nou gebeur iets in Hosea. Geweldig en aardig. Onthou nou hierdie twee was nie gebore uit die stam. Hulle was uit Josef gebore. Maar nie uit Jakob nie. Want die saad is in die man. En hierdie oukies word groot. En nou moet jy luister, wat sê die Bybel nou omtrent hierdie manne? Dat ek net sien, hoe Chris het so ernstig hier gesing. Ja, jy sê, Hosea, die vijfde hoofdstuk, het die oude vertaling lees ek. Hy begin in die elfde vers so. Ek wil hê, jy moet mooi luister. Hy praat met jou, wat gebore is in die wereld. Julle wat hier sit. Ek wat hier staan. Luister. Efraim is verdruk. Efraim is verdruk. Jy moet net die waarheid preek as jy wil verdruk word. As jy praat soos hulle dit wil hê, betaal hulle jou goed en gee jou mooi pastorie wat dikmatte in het en goeie salaris en een lekker lewe. Maar as jy die waarheid preek, dan sê hulle, stuur om pit sonder water toe. Hierdie ookie kan het nie hier maak nie, hy is daar regheid vir ons mense. Ons mense hou nie daarvan nie. Versamel leraars, volgens sy eie begeerte. Manne, dit is hierdie Manasa mense. Hulle hou van hierdie ouwens wat vir ons sê, jy is gered, verlos, en jy hoef nie meer van sonde te praat nie, jy hoef het nie te belei nie, jy hoef niks te praat nie, want dit besoedel jou om van sonde te praat, jy preek nie meer van Golgotha nie, want dit walg die sensitieve kijkers en luisteraars, en dit gebeur nou in Suid-Afrika, as jy praat van die bloed van Jesus aan die kruis, hulle wil niks van die bloed weet nie, want die bloed sit hulle af, o God help Suid-Afrika, dan wil ons praat oor swaarte. Ek wil vir Suid-Afrika sê, bekeer jou voor God, man. Gaan terug na die bloedevangelie. Gaan terug na die evangelie wat red, wat verlos, wat genees, wat blinde sy oë oopmaak. Dowes laat hoor en lammes laat loop en dooies laat opwek. Glo in die regte evangelie. Maar nou moet jy luister. Efraim is verdruk, verbreek, deur die oordeel. Want luister wat het met Efraim gebeur. Want dit het hom behaag om na die gebod van mense te wandel. Efraim,
Jy wat die eersgeboorte reg het. Dit verstom my, pastoor Clemens. Dit maak my koud. Godsmanne, wie ek sal leer het, saam met wie ek skouer aan skouer, die evangelie verkondig het, wat sy vrou gelos het, en ek het hom laat roep lang jare voor hy tyd, toe sê ek vir my seun, ek en jy preek jare saam, maar ek moet jou groet, ek en jy kan nie meer saam kerk hou nie. As ek sing, hy kom om my te haal en sê, daar is nonsens. Hy kom nie, daar is nie een wegraping nie. Daar is nie een wegraping nie. Ek sê so, ek en jy kan nie meer kerk hou nie. Kom, groet my en dan gaan jy. Maar wat my betref, ek weet, die blou asier gaan skeer. En die seun van die mens gaan op die wolke van die hemel verskyn. Hulle glo nie meer aan hemel nie. Nee. Ons het heeltemal een ander verkeerde idee van hemel. Een prediker het my nou die dag wat lekker voel. Right or wrong. Ek sê nie, hy is reg nie en ek preek het nie as evangelie nie. Dit staan nie in Bybel nie. Maar ek weet, there will be no feeble one. So het julle gesing. No one old or feeble. Ek like die een. Daar is nie meer sulke ouens nie. Julle ouens met die grijskoppe. Jou haare gaan swart weer wees. Oom herrens die ernstig. Tuurlijk is ek ernstig. Dat gaan nie meer sikus wees nie. Toe sê hierdie prediker, hy het het uitgewerk. Jesus sê, soos julle my sien weggaan, so sal ek weer kom. En hy was precies 33 en half jaar. Hy sê, soos julle my nou sien, sal ek weer terugkom, net soos ek nou is. Hy sê, so ek glo, ons allemaal sal so 33 en half jaar uit wees. Ek sê, prijs God vir hy evangelie. Ek hou daarvan, halleluja, weg van 81 af, tot hier so by 33. Dit is daarom een sprong. Geen kierie, geen beroerte, geen hoofpijne, geen pille, geen niks nie. Net halleluja, reg, gezond, en om die naam van die Heere groot te maak, is dit nie een rede om die Heere te loof nie. Halleluja. Halleluja, en om op de prijs nie, geen bril, geen vals tanne, niks vals nie, nie een vals been nie, nie een vals voet nie, niks nie, jy gaan topvaks wees. Ek het my God met soveel kracht gedien, ek het soveel duisende kilometers afgekoord ons. Maar ons is jy seker as jy sê duisende? Wel, goed. Ek het dit nie getel nie, maar het voel vir my. Ek kom by die dokter, en hy, toe sê ek so 33. Hy sê vir my, vat hierdie trappies, dis vir een versekering, op en af. Hy meet, en hy kyk my met so frons, hy sê, doen het weer. Hy kyk my so, hy sê, hoor hier, doen het weer. Ek doen het weer, hy kyk so, hy sê, waar oefen jy? Ek sê, hoekom? Hy sê, jou polslag, jou fiksheidstandaard is soos een topatleet van Suid-Afrika. Waar oefen jy? Ek sê, by die kerk. Halleluja! Hy het seker gedink, ons het een gym daar. Is intussen hy die koordans en die juig en die spring en die naam van die Heer wat ek groot gemaakt het. Ek wil vir julle sê, hou aan God loof. Clemens, ek like jou man, my seun. Jy doen die rechte ding, juig man, kry net een groter kerk. Laat ons hierdie besigheid uitbou. Laat die mense sal kom van heinde en verre en sê, God is onder hierdie mense. Laat ek saam met hulle die Heer dien en gees en in waarheid, en hy die Bybel sê, luister hier, want dit het om behaag, om die gebod van mense te wandel, daarom, ek wil hê dat u moet luister kerk, daarom, is ek vir Efraim, soos een mot, het oom ergens recht gelees, ja.
Daarom is ek vir Ephraim soos 'n mot. Luister, ek sal 'n bietjie verder lees. En vir die huis van Juda soos 'n verrotting in die gebeente. Maar vir Ephraim soos 'n mot. Hierdie goed wat om die lig gaan. Lig trek hom. Lig trek hom tot hy in die vlam is. Dan is dit verby met hom. 'n Mot. Ephraim is 'n mot. Hoor hier. Toe Ephraim sy krankheid sien en Juda sy sweer, het Ephraim na Asser gegaan, na die koning Jareb gestuur, maar hy kon hulle nie genees nie, en hulle van hulle sweer gesond gemaak het nie. There was no solution. Jammer, Ephraim. Weet jy, kerk van die Here, die gevaar in die kind van God se lewe is nie hierdie geweldige sondes, nachtklubs, Jack Daniels, God help jy as jy nog daar is, jy is nie nou by Jack Daniels, 'n biertjie wanneer jy vleis braai, hoef nie nou amen te sê nie, nou. Halleluja, Ephraim, ek is vir jou 'n mot, jy sê nie, jy weet nie, maar ek rig aan jou skade aan wat jy nie sien nie. Ek maak jou kledingstuk waardeloos, sonder dat ek brul. Ek kom terug hier na toe, onskuldige goeitjies. Hulle sê die wêreld, die grootste verslawing, dis die statistieke wat die wêreld vandag in die hande het, is voorskrifmedikasie wat hulle oor die toonbank by die apteker kry. Ek het vir Ephraim 'n mot geword. Hy weet nie, die gaatjie wat in jou kleed is, is so klein. Jy sien het. Daar is nie een skeur nie. Daar is nie een groot ding wat met jou gebeur het nie. Maar jy is mot gevreed. Ek het eenmaal een jas by iemand present gekry wat ek min dra. En ek sê toe, dit word vreselik koud, ek gaan die ding vat. En wat my gemaak het om dit te doen, of iemand gesê het, ek moet dit doen, weet ek nie. En ek lig daai prachtige camel hair jas op. En toe kom so teen die lig hou. Toe is daar duisende klein gaatjies. Hulle kan hom nie stop nie. Hulle kan nie om een lap opzit nie. Hy is mot geëet. Was dit eerder dat hy verskuur geword het, dan kon hy geweet het, ek is stikkend, ek bloei, ek het God nodig, maar hy sit. Daai verdeeldheid in die huise, risie, skel, tale wat jy aan mekaar toevoeg, mot geëet, kom jy in die huis van die Here, nou is het doodstil in hierdie Wesleyanse kerk, want jy sien, Ephraim,
Ephraim, jy weet nie, God het vir jou een mot geword nie. Gebore in die wereld, nie bedoel vir die wereld nie. Die eerste geboorte reg lê op jou skouers. Jy is die uitgesoekte van God. Jy is die gesalfde van God. Jy is die een. Jy is die een wat jou familie. En nou kry jy Amerika is so mot geëet en Suid-Afrika is nie ver achter nie. Laat hier die handvis van mensenrechte en hierdie wette wat sê haatspraak, dit gaan nie oor ras meer nie. Iemand wat nog met ras peter, is daar my miele achter. Dank God vir hulle wat vanmorgen hier voorgestaan het. Is reg, doen dit. Is my ou gemeente hier betemal nie, halleluja, en dit skou na ek preek, reg het wat ek voel, is die Heere, en hier so hier en daar, een verdwaalde amenkie, dan sê ek, ek is somme lis, en vat die bus, en gaan eerst te rust, toe dis waar die kleerling gemeenskap is, en laai hom vol, en bring hulle hier, laat hulle bykie God dien, man, laat julle sien, hoe lyk het, wanneer een mens leven kry, halleluja, laat julle kan sien, hoe lyk het, wanneer mense, ek weet jy hoe nie van my bezig, die, maar ek hou van jou. Ek wil jou sê, daar is duisende ander wat ook nie van my lyk nie, maar prijs God, I keep on keeping on. Ek sal vir die sê, ek sal die kerk waarsku en vir die kerk sê, pas op, pas op, laat God nie vir jou een mot word nie. Jy is verdruk. En hy sê, maar ek het een plan. Ek jou sê, jy het nie een plan vir een mot gevrete kleed nie, vir een mense wat kennis het, jy het nie een plan nie, vergeet het, hy sê, ga na Asser toe, briljante koning daar, hy ken alle boerenrate, duivels drek gemeng moet, moet 3 druppels olie kolonie, en 5 druppels van dit, en roer het goed die mekaar, en dan gooi jy so nertsie in, dan slik jy dit vir hy hoes, wat so droog op jou longe le. Asserse, toe hy daar kom, sê die Bybel, toe Ephraim sy krankheid sien, en Judas sy sweer, het Ephraim na Asser gegaan, na die koning Jareb gestuur, maar hy kan julle nie genees, en julle van die sweer nie gezond maak nie. God het nie raad vir jou nie. Het is skokkend wat ek wil sê, maar ek moet sê wat God gesê het, ek moet sê. God het nie raad vir jou nie. Jy is mot gevreet. Nou mag om ergens, dan meen het, aan doom for a lost eternity. Ek wil vir u sê, ek wil vir u sê, sê genade, en dan sê jy nou, en sê jy wel, gelukkig, hy preek in die Ou Testament. God het nog nooit verander nie. Laat dit aan julle duidelik bekend gewees het. Toe Moses sê, as ek nou by die ou farao instap, die machtigste koning ter wereld, en ek sê, laat my volk trek, en hy sê, weet jou gesê, hy sê, my God het gesê, en hy sê, wat is jou Godse naam? Dan sê jy vir hom, ek is wat ek is. Ek is wat ek is, wat ek nou sê, die
10.000 jaar wat ik gezegd heb, ik bedoel. En wat ik nu zeg, bedoel ik nog, zoals 10.000 jaar geleden. Ik ga niet veranderen, nie. Halleluja. Ik sta bij mijn woord. Ik sta bij mijn beloftes. Ik sta bij dit wat God. Maar wat is die oplossing? Wat is die oplossing? Efraïm. Luister nou hier, wat sê die Bijbel? Nou verander God teenoor Efraïm. Ek het hulle gesien, mot gevreet. En wat ek nou sê, weet julle nie van wie ek praat nie, ek noem nie name nie. Maar ek sê dit met 'n snik in my stem, met 'n traan in my oog. Toe ek nou die dag, een vroegje bel, kinders van my, geestelike kinders bedoel ek. Ek het gehoor, een man het uitgetrek, een godsman, wat die Bijbel ken. En ek vraag van wat gaan ons, hy sê om ergens, maar sy heel so kan dan nie hoor nie. Sy sê, hy is uitgetrek. Ek sê, was dit een ander vrou wat in die leven ingekom het? Toe sê heel seers, hy sê nee, dis een ander man. Wille, ek was verdaag die mekaar. Ek kon my oor nie glo en my oor nie glo nie. Dat een godsman so ver kan gaan. En weet julle waar het dit begin? Toe sy nou achter die kap van die byl afkom, was hy lang al mot gevreet deur pornografie, wat hy makkelijk kon opspoor as hy dink hy bid in die aande in sy studeerkamer. Dan kyk hy na hierdie goed en het vreet om, het vernietig om. En nou sê die Bijbel, en is nog altyd die selfe toestand. Ek sidder as ek dink, as jy wil speel, speel moet dan maar goed, maar moet nie met my God staan en speel nie. Luister, jy kan pornografie kyk, niemand weet het eers nie, nie jou vrou nie, nie jou kinders nie. Maar ek sê vir jou, die gate in jou kleed gaan geweldig wees. Geweldig, daar gaan jou oplossing by Asser wees nie. Daar gaan jou oplossing wees nie. En ek is op een plek vir kort rusttydperk. Dan kom mense na my toe. Met die Facebook. Hy het nou een Afrikaanse gay club gestig. En al die gesigte van al die manne. As op dit, hoe kom een man wat gebore is in die wereld in so'n toestand, hoe kom hy daar? Hoe gebeur het? Het gebeur by klein goeikies, het begin by een mot, hy vreet gaaikie vir gaaikie vir gaaikie vir gaaikie, tot wanneer jou kleed onherstelbaar is. En luister, nou gebeur die tragedie van die loopboer. Want ek is soos een leeuw vir Efraïm. Hy was een mot en hy is onherstelbaar beskadig. Want ek is soos een leeuw vir Efraïm en soos een jong leeuw vir die huis van Juda.
ek verskeur en gaan heen. Ek dra weg sonder dat iemand red. Dan gaan ek heen en ek keer na my woonplek terug. Totdat hulle skuld beken en my aangesoek soek in hulle nood, sal hulle my soek. Dis die pad van vernietiging. Tot wanneer jy verskeur word en die wereld met jou lag en jou familie. Ek sê vir hom, wat sê jou kinders? Sê hom erns. Hoe kyk hulle die wereld ooit in die gesig? My pa dit gedoen. My ma dit gedoen. Ek wil die kerk waarsku, hierdie vreugde wat julle het. Pas dit op soos fyn goud. Moet nie die kleinste dingetjie wat jy begin voel, hierdie ding, begin my inneem. Ek raak verslaaf. Dit ook begin by sindels. Noem maar so my iets. Al was die tyd wat hulle grandpa poeiers van die mark wou afvat. Hierdie wereld is een siek wereld. En mense, Manasa, sit in die kerk. Niks gebeur met hom nie, want jy sien hy dra nie die eersgeboorte reg nie. Maar die duivel is achter julle, wat die eersgeboorte reg, toe die hande oor kruis gegaan het, en hy sy hand op jou kop geleid, en gesê, jy is my geseende, het hy bedoel, dat jy een verskil vir God moes gaan maak, halleluja, hy het bedoel, dat jy moes vir die wereld gaan sê, hy red, hy genees, hy doop in sy gees, hy is nog die selfde Here, halleluja, ek wil hê dat die kerk moet weet, ons lewe in een van die gevaarlikste tye wat die wereld ooit gesien het. Europa sit hopeloos, het die oplossing nie. Amerika, die magtigste nasie ooit ter wereld, waar die hele westerse beskawing aan hang, hang aan 'n doringdraad, ag van 'n klein, dun, fyn garingdraad. Jy mag nie meer die naam van die Here gebruik in die skool nie. Jy mag nie meer oor sonde preek nie, dis haatspraak. Die oomblik wat jy in 'n gemeente preek oor sonde, dan kan hulle jou dagvaar vir haatspraak. Haatspraak gaan nie rus by wit en swart en geel en blou en watter kleur ook al nie. Dit gaan verder. Dit gaan na sonde toe, want die duivel wil die stem agter die kansel stil maak. Hy wil hom stil maak, maar ek weet nie hoe voel julle nie. Ons gaan ons stem nie laat stil maak nie. Halleluja. Ek weier, ek weier, ek weier. Ek sê vir julle, ek sê vir my jong seuns en hulle wat saam met my beweeg, sê ek, jy preek Christus Jesus en hom die gekruisigde, halleluja, hulle, ek preek nou die dag oor Getsemane, want ek het 'n paar preke oor Getsemane, en ek preek by die volgende geleentheid, preek ek oor Golgotha, en daar het ek sommer baie preke, want Golgotha is een van die grootste oomblikke in die geskiedenis van die ganse mensdom, die ganse wereld. En die organiseerders van die dienste, kom na my toe, ons sit hulle daar, is seuns, oukies wat vroeër afgetree het, is nog laaitiekie, en nou is hy afgetree, ek gun hom dit, ry met sy groot motorhomes en sy groot karavane rond, ek gun dit vir hom ook, ek het ook 'n karavaan,
maar jy my, 5 weke, hulle sit daar vir 4 maande, as jy my vir 5 weke, daar sit geek een skreeuw en ek hardloop by kop uit en my kop jintemal verloor. Moet nie wacht vir een aftree nie man, tree op, prijs die Heere, halleluja, ja man, my merens, ek is oud, ek wil vir julle sê, ek was so siek soos een hond toe ek hier ingekom het, en een hond kan siek word, halleluja, hulle weet, ek het by die hospitaal hier gister gedraai, want ek was siek geweest, die duivel het my met griep aangeval, maar ek sê, jy gaan nie jou sin met my kry nie, ek kom om die naam van die Heere groot te maak, en soos ek hier staan, voel ek so gezond soos nog min in my leven. Ek wil vir u sê, halleluja, vergeet jou rheumatiek, vergeet jou probleme man, lig jou kop op, maak jou skouers vierkantig, kyk die wereld in die oë, en sê, ek in my huis, ons sal die Here dien, ek in my huis, ons sal wees, laat ons as kinders van God, ek wil hê dat u moet weet, laat ons het een plan, ons is nie planloos nie. Ok, dankie Clemens, ek sien hy kyk tyd, nou weet ek, jy weet ek preek elke week vir hulle, my Lord, 30 minute, preek ek 2 preke 1 uur, ek raak so opgewonde, ek sit in preek, want die plek is bietjie klein, en net my vrou is daar, daar is nie een gehoor nie, en nou wiekes, wat betekent kyk of al my goeders nog loop, dan preek ek, en dan preek ek, en maar ek het so'n salming op my, sy skoonma sê, ons het gesit en luister om ergens, hoe gaan jy die ander kant te kere, ek gaan te kere, want jy sien, dit is een goddelike toring wat in my opkom, en dan gaan ek so my woest te kere, ek het vir wiekes sê vir Clemens, ek sê, as die mense klaar, en hulle sê, dit raak nou te rof, sê my, dan maak ek klaar, maar verander sal ek nie verander nie, halleluja, ek sal vir die wereld regheid sê, en ek doen dit met een oortuiging in my lewe, ek sê vir hulle regheid die waarheid, ek het dit hier in my, ek sal dit vir hulle speel, o tannie, sê nou man, ek wil net sê soos hy gesê het, en ek skies as dit nou beledigend klink, sy sê, pastoor, hoe grove stem, sy sê, ons baie syk hierdie pijne, wat kan ek nie meer vat nie, jy moet vir my pijne bid, en ek vraag nie terugvoering nie, want jy weet, dan moet ek telefoone antwoord, ek sê nie, maar sy sê, toe ek so blij, toe sien ek jou, en toe sê ek, dis die man, sê die Heere vir my, bel om, sy sê, luister, ek sê maar net vir jou, ons hou van jou manier, jy is regheid, jy sê die evangelie, soos hy werkelijk is, nou ek sê nie so nie, sy sê so en ek kan het speel, sy sê, die ander lieg en bedrieg ons, dacht, joe, tannie, dis rof gesê, daai, jy dit sommer sê, die ou, ek like elke ou op kruiskijk, ek luister hulle, mooi manne wat vir die, maar nou die ou garde, julle moet hier weet, hierdie ou mense wat met Pinkster al die jare kom, jy blaf om nie met die afgewaterde ou bietjie soppies nie, halleluja, die ding met een stuk vlees in hee, en hy moet sterk wees, en hy moet boontjies of lensies in hee, en jy moet weet, dit was nou hoe ons die Heere gedien het, 30 jaar gelede, vir jong pastore kom na my toe, en sê om ergens, waar is die kerk wat jy van praat? Soek om, nou ek wil nie mense oor die kerk bedel na my toe nie, sê ek soek my om aad Jezus omkry, soek om, ek wil vir julle sê, die wereld begin moeg raak, vir dingetjies, wat nie meer een verskil maak nie, maar die evangelie wat een verskil maak, is die evangelie van lewe, die boodskap vat ek hier los, ek het vir Ephraim geword, soos een mot, dit is die grootste oordeel wat God ooit oor een stam kon uitspreek,
was die eerstgeborene van Egypte. Ek het vir jou geword soos 'n mot. Ek gaan jou verskeer. Dis al hoe jy kan regkom. Jy gaan jou gaatjies nie wegsteek nie. Jou sonde gaan jou inhaal. En as jy jou verskeer het, dan gaan ek heen en na my plek toe en ek bly daar. En jy sal na my toe kom. En vir my sê, o God, ek is deur skande, ek is deur die ellende, maar ek kom terug na jy toe. Kom ons buig ons hoofde.